Hallo allemaal, welkom bij de Weekse Sarah Schoolhuis. Ek weet nie of jullie alle reesies gehardloop het, of egg and spoon race gedoen het, of sommer net in jou boetie of sussie gehardloop het, of begin fietsry het, en as iemand wat jou aanmoedig die hele tyd, iemand wat jou sê, kom, ek weet jy kan. In die Bybel lees ons van een so verhaal, waar Moses mense nodig gehad het om hom te help. Die Israeliete veg teen 'n ander volk, en Moses moet die volk help. God het gesê, solank as wat Moses sy staf in die lug hou, sal die Israeliete wen. Maar dan was 'n probleem. Wat denk jy was die probleem, Ethan? Hy word moeg. Word jy moeg? Ja. Moses het begin moeg raak. En die plan was, dat haar Aaron en her hom sou help. So hulle het sy arms vir hom vasgehou, om te help dat hy kan bo bly. Is dit nou makliker? Ja. Ja. Ons het mense nodig om ons te help in die lewe. God weet dit. God weet, ons het iemand nodig om ons te help om al die moeilike dinge reg te kry. Want alleen kan Ethan nie hierdie stokkie heeltyd bo hou nie. Maar omdat ek en hy help, kan hy dit reg kry. God weet, ons het daai hoop nodig dat hy vir ons mense stuur om ons te help. Dit kan mense wees wat ons help om te leer om fiets te ry, of om te leer lees of skryf, of iets baie moeiliker te doen, daar kos te maak. Enigiets wat jy wil leer. Ons het daai mense nodig om ons ook te leer hoe om lief te wees vir die Here. Ons het 'n voorbeeld nodig van hoe om te leef vir die Here. En die Here gee vir ons so baie mense rondom ons. Hierdie week se sonnaskoolles is 'n jaar later nadat ons die eerste keer online sonnaskool begin doen het. En ek wil vir julle elkeen dankie sê dat julle gekyk het elke week. Dankie vir elkeen van julle wat betrokke geraak het en vir ons of foto's gestuur het, of laat weet het van dit wat julle gedoen het vir sonnaskool, of dat julle die sonnaskool lesse geniet het. Ons drie waardeer dit baie, en ons hoop ons gaan nog 'n hele klompie lesse saam met julle deurmaak, tot ons mekaar weer kan sien by die kerk. Probeer hierdie week kyk, wie is die mense rondom jou wat God vir jou gee om jou te help in die lewe. Daar's so baie mense rondom jou wat jou kan help met dinge. En die Here gee hulle elkeen vir ons, sodat ons daai hoop kan hê dat ons nie alleen is in die lewe nie. Geniet julle week. Tata. Dankie dat julle sonnaskool kyk.